Hallo my sop nat mense. Happy Saturday, julle. Jy hoef nie meer te huil nie. Ai, ai. Jy hoef nie meer te huil nie. Want sy is die een wat ek wil hê. Oeh, ek vergeet, ek kan nie nou so aangaan nie. Maar ek het regtig die week gehuil, julle. Dis seker die langste wat ek nog nie met julle gepraat het. Ek was amper vir die hele 4 dae weg. But I was dying again, julle. Vlieg! Die medlemens en die medications was my naam. En vandag is die eerste dag wat ek nou weer heeltemal soos myself voel en wat ek nou weer met julle kan kuier. Gesellig. Ek het vir julle ook so baie gemis soos julle vir my gemis het. Sorry. Maar ek is back en ons gaan nou sulke en dan gaan ek vir julle 'n bietjie vertel wat die week aangegaan het. Nou, want ek weet julle het my gemis. En my naels is gedoen. Wag, kyk hier, my naels. My suster het my naels gedoen, julle. Oh, my kringe. Lava work, work. Ooh, die berries. Julle kan mos sien I'm going through it. Ja, ek dink toe ek nou die griep gehad het die week, toe het ek maar nou my periods ook gehad en alles. So ek gaan nou weer terug in die wêreld in, want ek het vir 2, 3 dae ook nie regtig gewas nie. So dit is die eerste keer wat ek my nog gewas het. My tande laaste bos, want julle sien mos nou die berries. Ek gou eers keer, want I look like a bergie. Nou die ander masjienkie kry, ek is nou weer hier. Julle het nou die ander een gekry. Nou klaar geskeer. Oh, ek gaan nou lekker my gesig was. Hoe kan ek mos met julle praat? Nou lyk ek ten minste nie soos 'n boemelaar nie, man. Okay, julle, het my gesig nou lekker nat gemaak. So, ons gaan nou eers cleanse. Ek voel soos 'n wit vrou met die naels. Jo, julle, die week het dit regtig vir my gevoel. Want die ding is, julle weet mos, ek was onlangs ook siek. En voor daai was ek ook siek. En voor daai, so dit was my 4de keer nou in 2 maande wat ek siek was. En ek drink vitamins en ek drink immune boosters, maar ek dink is omdat ek so baie werk en so min rus. En ja, as ek siek raak, dan weet ek is my liggaam se manier om vir my te sê, wow. Hy is ook hoekom ek so stil was op die apps die week. Die van julle wat my op Instagram follow sal sien dat ek siek was en stil was. Want ek het nie die vermoë gehad om te edit nie. Ek het letterlik in die bed gelê en die pille wat ek gedrink het, ek kan nie vir meer as 5 minute wakker bly nie. Like, ek sit en dan ja. En tussendeur alles het ek nog gewerk ook. So I was really trying to focus and stay alive while I'm being sick and while I'm working. Baie campaign shoots wat ek moes gedoen het, die hele, maar my liggaam kon dit fisies net nie doen nie. So julle gaan nou baie campaign posts kry die volgende week. So engage us op kanale asseblief, joh. Het werk gevra, het werk gekry, nou moet julle ons werk support. Ek dink ek gaan sommer die eerste campaign al nou later post. Julle, kyk net hoe vuil is my gesig. So kom ek die borseltjie love en ek kry die vullis uit jou gesig uit wat jou hande nie kan uitkry nie. Jo, julle, en ek het ook die week vir die eerste keer die jaar weer vir Eva sien netbal speel. Hou jou maat, Eva, hou jou maat. Hou jou maat. Dis so, as jy op power is. Dis so, my kind. Jy het mooi gespeel. Jy is onfuck, drink jou power in. Hier sê ons daai WP netbalspeler hoor, want toe ons vir haar kyk het en dit was so warm en ek was so siek, maar mens hoor net Eva, Eva. Maar sy speel soos 'n center, jong. Okay, julle, kom ons spoel gou af. Okay, ons het nou afgespoel. Jo, julle, ek het ook die week, oh, I had to make adult decisions, because adulthood. En raak nou oor 'n maand 25 en daar sekere goals wat ek vir myself wil bereik wat op my vision board is. So I have a month to make them happen. So even in my siekbed het ek daai goed laat gebeur. Hustle in silence and let success make the noise. Nog net 'n face mask opsit. Die The Mask Doctor, dit het ek by Action gekoop in Nederland nog. NAHA mask wat ja baie vir acne breakouts. Die mask smaak nooit my voorkop toe nie. I don't have a forehead, I have a five head. 5 vingers, Ja, nee, kyk, ek lyk heel wat lykagtig, hoor. Ek wou nog gesê ek gaan vir Eva gaan bang maak, maar sy visit by my pa vir die weekend. Ek gaan dit nou vir 10 tot 15 minute oplos, dan kom ek terug, dan kyk ons verder. Okay, julle, we back. Ek dink dit was nou vir omtrent so 12 minute op, so ek gaan dit nou afhaal. Lyk ek nou soos 'n wit vrou? Put the remaining product in your skin. And your neck, what? And your neck. Ek het my fan gekry. Mask ruik ongelooflik lekker. Julle, die week, en julle weet mos my man by is volgende week, so my finansies het deur dit gegaan. My mental health het deur dit gegaan. My physical health het deur dit gegaan. Op punt waar ons krag ook nie gewerk het nie, toe moes ons hoendernekkies op 'n vuur buite in 'n jellyblik kook. Maar daai is deel van die experience. Niemand kan vir my sê ek ken nie van swaar kry nie. Ek is aan die ander kant die swaar kry. Maar ek is dankbaar vir elke liewe ding wat gebeur het die week. Maar nou het ons weer krag. Ons het kossies, ons het drankies, ons het gesondheid, geselligheid oor die huis. Ekskuusie. Nou gaan ons hyper. Ek het baie min skincare ook die week gedoen. Ek het letterlik net my gesig gewas en sunscreen opgesit. En amper was dit 8 uur by die huis en 9 uur by die kerk met my. Ek gaan nou ingaan met die exfoliating tonic. Volgens dit ja baie veral vir acne breakouts, en julle sien mos die kant van my gesig, I'm going through periods. Ek hou so van my naels, ek voel soos 'n wit vrou. Van julle wat my regtig goed ken, weet ook dat pers is my gunsteling colour. Nou gaan ek in met die Bakuchi oil, because my face really needs extra support, hoor. Okay, julle, daar is die Bakuchi oil nou op en ek shine al klaar. Die ander sunscreen is nou al binne by my suster by die naels en daar is nou te veel mense. Maar nou gesê dit is, oh, baie van julle vra vir my ook van die vlogs so sopnat video's. Ek gaan die week vir julle die tutorials maak. Ooh, that's a lot of sunscreen. But it's fine, because you never leave the house without sunscreen. Ek het eers tyd gehad of krag gehad om campaigns te skiet die week, let alone normal content. So ek het regtig uitgekom met my vlogs so sopnat tutorials nie, maar die week gaan ek dit vir julle doen. Want die Here het my nou weer geseën met gesondheid. Lovely! Nog net van my 2 pimple patches opsit of 3 of 4 of 50, want julle sien mos, ek lyk soos 'n Connect the Dots boek. Pers enetjie, want pers is my gunsteling. Okay, julle, my pimple patches is nou op, my tande is geborsel. Ek het record gedruk, maar dit het apparently nie record nie, maar julle kan mos sien. Dankie dat julle saam met my opgecatch het en I'm back to the world, guys. Ek is nou back to normal sopnat programming en ek hoop julle het 'n gesellige weekend. Ek weet nie of ons vanaand gaan gesellig verkeer nie. Ons mag dalk net, ek voel beter. Dankie dat ons op kon catch en laat weet vir my in die comments hoe was julle week. Ek is so lief vir julle. Mwah. Bye.